'n kredietaansoek bevat heelwat aspekte waarvan meeste boere onbewus is. Om in vandagse tyd nog kredietwaardig te bly, word ook al hoe moeiliker. Ons gesels nou met die hoof van landbou by Standard Bank, Nico Groenewald, oor die pad wat jou kredietaansoek stap en ander kredietkwessies. Goeiemôre en hartlik welkom by ons. Goeiemôre. Goed, verduidelik eers vir ons kykers, wat is kredietwaardigheid presies? Jong, kredietwaardigheid, as mense nou gaan kyk na die verskillende definisies wat nou vooral finansiële instellings gebruik, word daar baie verwys na wat reeds in die verlede gebeur het ten opsigte van hoe mense hulle krediet hanteer het. Maar ek dink die mees eenvoudigste vorm lê maar eintlik in die beskrywing van die woord is jy waardig om krediet te kan ontvang. En daarbinne lê daar 'n klomp goed opgesluit en dit kan 'n mens nou afbreek natuurlik om te bepaal hoe waardig is 'n persoon om krediet te ontvang. En ondervind heel dat boere se kredietwaardigheid die afgelope ruk afgeneem het en waarom? Ek dink na seisoen soos wat ons gehad het ten opsigte van die droogte veral in die somersaai gebiede, het boere se balansstate vanselfsprekend 'n knou gekry as gevolg van verskeie boere kon glad nie produseer nie. Met ander woorde, dan bly die skuld op die boeke en dit word selfs meer. Ander ouens het geproduseer, maar dit was 'n misoes gewees. So vanselfsprekend in daai omstandighede word kredietwaardigheid negatief aangetast. Tans in Suid-Afrika, as jy in die departement van landbou se syfers kyk, is die skuldvlakke van landbou op sy hoogste nog en ons raak net so aan 150 biljoen rand op die oomblik wat landbou skuld tans in Suid-Afrika beloop. Hoe werk die proses van 'n kredietaansoek vir 'n boer? Man, oor dit boerdery so uniek is in die Suid-Afrikaanse omstandighede waar ons verskillende bedrywe het, is as jy dit nou so vergelyk met kommersiële krediet byvoorbeeld, is daar baie keer outomatiese prosesse wat plaasvind in die kommersiële gedeelte. Terwyl in landbou spesifiek is dit 'n mensgedrewe proses hoofsaaklik omdat jy die eienskappe en die uniekheid van 'n plaas moet verstaan. En daarom is so 'n proses begin basies by 'n verhoudingsbestuurder by 'n bank of by 'n landboubesigheids onderneming wat krediet verskaf, waar dan nou 'n proses afgeskop word waar ou sekere vrae dan nou vra en sekere antwoorde moet kry om te verstaan presies wat is die besigheidsmodel van die boer en dan nou ook uit watter bronne gaan die terugbetaling kom. So die aansoek begin basies by 'n gesprek met hetsy 'n verhoudingsbestuurder by 'n koöperasie of by 'n bank. Nou goed, jy het nou vir ons 'n bietjie meer agtergrond gegee van wat presies die proses behels, maar met so 'n kredietaansoek, wat is die tipiese vrae wat beantwoord moet word? Man, die belangrikste vraag, en dit klink baie eenvoudig, maar dit kan redelik kompleks raak. Die belangrikste vraag wat 'n finansierder wil antwoord, die eerste vraag is, aan wie gaan die geld geleen word? Nou, as 'n mens in die eenvoudigste vorm is dit gewoonlik 'n eenmansaak wat aansoek doen, dan is dit 'n redelik maklike vraag om te antwoord, want ek gaan vir boer A die geld leen. Maar wat ons deesdae wat ons ondervind is dat veral in die kommersiële landbou is die boerderystruktuur en die organisasiestrukture redelik kompleks. En dan moet 'n mens baie goed verstaan aan wie binne so 'n organisasiestruktuur jy die geld gaan leen. En dan natuurlik die tweede vraag wat 'n mens jouself dan nou vra of wat jy dan nou aan so aansoek stel is, waarvoor gaan die geld aangewend word? En dan derdens natuurlik is wat krities belangrik is, wat is die bron van die terugbetaling? Hoe gaan die skuld wat dan nou aangegaan word terugbetaal word? Nou goed, bly net waar jy is en bly ingeskakel. Ons gesels nou verder met hoof van landbou by Standard Bank, Nico Groenewald. Ons kyk gou hoe dit verlede week met die kommoditeitsmarkte gegaan het. Ons gesels nou verder met Nico Groenewald van Standard Bank oor kredietwaardigheid. Nico, ek wil by jou weet watter aspek dit alles 'n invloed op 'n boer se kredietwaardigheid. Goed, soos ons net nou gesê het, vanselfsprekend vat ons 'n terugblik en kyk hoe het 'n boer in die verlede sy krediet hanteer. En dan, ek dink wat sekerlik die belangrikste is die bron van terugbetaling en hoe lyk daai bron van terugbetaling? Baie keer word daarna verwys na boere wat 'n bepaalde
winstcyfer het. Wins is nie noodwendig die ding wat skuld terugbetaal nie. Kontant betaal skuld terug. So ons moet baie duidelik verstaan hoe lyk 'n boer se kontantvloei en sy vry kontantvloei nadat alles wat hy nou betaal het, betaal is, sodat hy daai kontant kan gebruik om sy skuld te vereffen. Ek sou sê, dit is sekerlik die belangrikste gedeelte van 'n kredietaansoek. Dan vanselfsprekend moet 'n mens verstaan, as daar een of ander iets opduik wat die bepaalde besigheidsplan sou beïnvloed, wat is daar wat die boer kan op terugval? En in die mees eenvoudigste vorm daarvan is dan nou maar sekuriteit, wat die bank dan nou so nou kyk, om te sê, goed, as hierdie plan nie sou uitwerk nie, wat is daar vir ons om op terug te val, om dan nou die skuld te verseker en of dan nou ons geld te kan terugkry, en dan kyk een mens na bepaalde sekuriteit wat boere aanbied. Maar hoe word die terugbetaalvermoe bepaal? Goed, soos ek sê, wat ons basis doen is, ons gaan kyk na wat die boerse beplanning is vir die jaar, en dan gaan werk ons uit, wat is die kontantvloei wat daardoor gegenereer gaan word, wat is die verpligtinge wat betaal moet word, en wat bly dan nou oor? Daai bedrag wat ons dan nou oor, wat dan nou oor bly, die gaan ons, en ons verdisconteer dit oor 'n periode van tyd, om te kyk hoeveel skuld kan so boerdery akkommodeer. Wat die mens dan ook doen, vooral in boerdery waar daar soveel veranderlik is om dan wat ons noem een stresstest op die ding te sit, of ons sit sekere stresfaktore dan nou by op die kontantvloei, om te kyk, sê nou maar, soos nou laas jaar wat ons die droogte gehad het, wat sou met die kontantvloei gebeur, as die boer byvoorbeeld net 70 of 60% van sy opbrengsbehaal is, hoeveel geld bly dan nou oor, en is daar genoeg buffer in, om dan nog steeds die lening te kan terugbetaal. Goed, Nico, en hoe beskerm die bank homself vir die krediet wat voorsien moet word? Kyk, ek het net nog verwys na sekuriteit, dis seker die mees algemene vorm wat gebruik word, waar die bank dan nou gaan en sekere bates versekereer, wat die boer dan nou aanbied as sekuriteit. Daar is ook ander vorme om homself te beskerm, en dit byvoorbeeld versekering, wat die mens kan uitneem, om seker te maak dat sou die skuld dan nou vir een of ander rede nie terugbetaal word nie, is daar 'n ander bron van terugbetaling, wat versekering dan in baie gevalle, vooral byvoorbeeld in produksiekredietgevalle, waar ons produksiekrediet toestaan, is daar 'n sterk element van versekering wat 'n rol speel. Sou die boer dan nou buite sy, dit is buite sy bestuur en sy vermoë om te kan terugbetaal as gevolg van een of ander event wat plaasgevind het, sê nou maar droogte, en dan skop versekering in. Watter wenke het jy vir 'n boer om seker te maak hy bly kredietwaardig? Ek dink die belangrikste ding is boere moet vir hulself, soos wat 'n boer vir homself sekere teikens stel ten opsigte van sy boerdery, ten opsigte van hoe hy wil groei, gaan 'n boer ook vir homself teikens moet stel ten opsigte van hoe hy sy balansstaat wil bestuur. En daar is dit 'n legio van alternatiewe daar, maar dat 'n mens altyd spesifiek kyk dan nou hoe jou balansstaat lyk, hoe jou balansstaat oor 'n periode van tyd wil laat groei, en dan vanselfsprekend om vir jouself buffers in te bou ten opsigte van jou kontantvloei. En dan wat baie belangrik is, sou daar 'n afwyking plaasvind, moet 'n mens so vroeg as moontlik met jou kredietverskaffers in verbinding tree, sodat jy dan nou alternatiewe planne kan bereken. Ons het baie min tyd oor, maar hoe lyk dinge oor die algemeen op die landboufinansieringslandskap? Ek dink dit is, soos ek sê, landbouskuld is tans op 'n hoë vlak, maar ek dink 'n mens moet dit nie in isolasie sien nie. Daar is, daai skuld is belê in produktiewe bates, en daai front is op hierdie stadium baie actief, en ek is vol vertroue dat landbou nog sy skuld kan akkommodeer, en selfs met die regte beplanning skuld op hoër vlakke aangaan, ten einde meer te produseer. En jou toe, baie insiggewende gesprek, baie dankie. Dit was Nico Groenewald van Standard Bank. Hier is die belangrike